Okay, stelling 9 sê die hoek tussen die raaklyn en die koord is mos nou gelyk aan die hoek in die teenoorgestelde sirkelsegment. So dit beteken ons wil eintlik bewys dat die hoekie APC daar gelyk is aan hoek B1 daar. Ons wil bewys dat daai twee gelyk is aan mekaar. Om dit te doen, gaan ons sê ons gaan 'n konstruksie maak en die konstruksie hierso is bietjie interessant. Ons gaan 'n punt D maak bo op die sirkel se rand en hy gaan gaan van P na O na D daarbo en dan verbind ons vir D met B. So, kyk gou hoe dit kom gemaak daar in rooi van O van P na O na D en dan het ek vir D verbind met B. Dan noem ek hulle B1 en 2 en P1 en 2 onder. Nou kan ek sê hoek P1 en 2 is saam 90 grade, want dit is radius is loodreg op 'n raaklyn. So ek sê nou eintlik P1 en 2 onder is 90 grade, want radius is loodreg op raaklyn. Ek kan hom daar vir myself net inteken 'n blokkie om te wys dis wat ek gedoen het. Ek het gesê daai twee saam is 90. Dit beteken as ek vir hoek P1 alleen wil kry, dan gaan ek nou 90 minus P2, nê? So sy naam gaan wees 90 grade minus P2. So daai hoekie is 90 grade minus hoek P2. OK. Die volgende een sê ek hoek B1 en 2 daarbo is ook 90, want dit is hoek en 'n halwe sirkel. Kan jy onthou ons het gesê 'n hoek is 90 grade op die omtrek as hy 'n deel van is van 'n driehoek met wat deur die middelyn gaan, nê? En kyk gou-gou, driehoek PDP is 'n mooi driehoek wat tot op die rand gaan en deur die middelyn, so B1 en 2 is 90. So dit beteken hoek B1 is 90 minus hoek B2. Maar hoek B2 en hoek P2 is gelyk aan mekaar en die rede daarvoor is hoeke in dieselfde sirkelsegment. OK, nou gaan ek jou wys hoe sien ek dit. Ek sien hoek B2 en hoek P2 is deel van die stripdassie. Sien julle hom? So daai twee is gelyk aan mekaar. Dit beteken hoek B1 is 90 grade minus P2 en P en dis ook gelyk aan P1. So B1 en P1 is dan gelyk aan mekaar. So die hoeke wat ons wou gehad het moet gelyk wees aan mekaar is gelyk. En hulle is albei 90 minus P2.